Verwys jy na 'n meatball of gebruik jy wel die mooi Afrikaanse woord frikkadel? Hallo, my naam is Helene Meyer en ek wil graag my frikkadel resep vandag met julle deel. Dis maklik om te maak, ek gaan sommer dit met my hande meng en dis 'n veelsidige resep want jy kan lekker kreatief wees met die geurmiddels wat jy gebruik of jy dit in 'n pan braai of in die oond bak, vries vir later in 'n kosblik gebruik, daar's baie moontlikhede daarmee. My resep gebruik 1 kg maalvleis sodat daar lekker baie is vir aandete en dalk nog 'n paar ekstra. Die geurmiddels wat ek graag in hierdie maalvleismengsel gebruik is komyn, koriander en dit is al twee gemaalde weergawes. Gerasperde suurlemoenskil is 'n wonderlike element om geur aan feitelik enigiets te gee. Vars kruie, heerlike verskeidenheid is moontlik. Hier is nou kolianderblare en Italiaanse pietersilie, maar jy kan letterlik enige kruie gebruik waarvan jy hou. En dan vir 'n natuurlike soet smaak en lekker tekstuur, 2 gerasperde wortels, 'n kleinerige ui wat jy lekker fyn kap, jy sou dit ook selfs kon rasper as jy wou. En dan gaan ek 2 eiers hier bygooi en 'n bietjie havermout. En die havermout bind die mengsel saam, maar dit keer ook dat dit een stywe mengsel of 'n stywe frikkadelle maak op die ou einde. En dan gaan ek nou net 2 eiers hier inkraak. En die beste toerusting in die kombuis is jou hande. En dit is inderdaad waarmee ek hierdie mengsel gaan meng sodat ek dit daarna in balletjies kan rol. Hierdie frikkadelle, onthou nie meatballs nie, het ek nou in 'n pan gebraai oor 'n matige temperatuur in 'n dun laagie olie. Maar as jy verkies om dit liewer in die oond te maak, jy dalk nie tyd om hulle te staan en braai nie, kyk onder op die resep wat jy op afrikaans.com se webwerf kan kry onder kook dit. Is daar 'n paar wenke oor nog maniere om hierdie heerlike frikkadelle te kan gebruik. Geniet hulle, gebruik hulle die resep gereeld, maak dit 'n staatmaker in jou kombuis.